Goeiemôre en welkom by ons oggendoordenking. Ek lees vir oggend vir ons 'n gedeelte uit 1 Timoteus 6 en dan lees ons die volgende twee verse uit Judas. Maar jy, o man van God, vlug weg van hierdie dinge. Streef eerder na geregtigheid, godvreesendheid, betroubaarheid, liefde, volharding, sagmoedigheid. Stry die goeie stryd van die geloof. Gryp die ewige lewe aan waartoe jy geroep is en waarvan jy die goeie belydenis voor baie getuies afgelê het. Ek beveel jou voor God wat aan alles lewe gee en Christus Jesus wat die goeie belydenis voor Pontius Pilatus gelewer het, dat jy die opdrag suiwer en onberispelik sal uitvoer tot die verskeiding van ons Here Jesus Christus wat God op sy eie tyd sal openbaar. Hy, die lofwaardige en enigste heerser en koning van die konings en Here van die heersers, hy wat alleen onsterflikheid besit, toeganklike lig bewoon en vir wie geen mens ken of kan sien nie, aan hom kom die eer en ewige krag toe. Amen. Beveel die rykes in die huidige wêreld om nie hoogmoedig te wees nie en nie hulle hoop op die onsekerheid van rykdom te vestig nie, maar op God wat alle dinge in oorvloed aan ons gee om te geniet. Beveel hulle om eerder goed te doen, ryk aan goeie dade, vrygewig en mededeelsaam te wees, om sodoende vir hulle self 'n skat op te bou as goeie fondament vir die toekoms, sodat hulle die ware lewe kan verkry. O Timoteus, bewaar jou pand, vermy goddelose en leë praatjies en die teenstrydighede van wat valslik as kennis bestempel word, omdat sommige mense dit bely het, het hulle van die geloof afgedwaal. Dan lees ons Judas vers 3 en 4. Geliefdes, alhoewel ek vas van plan was om aan julle oor ons gemeenskaplike verlossing te skryf, word ek nou genoodsaak om aan julle te skryf en julle aan te spoor om te stry vir die geloof wat eens en vir altyd aan die heiliges oorgelewer is. Want sekere mense, oor wie die oordeel reeds lank tevore opgeteken is, het julle geleedere binnengesypel, goddeloses, mense wat God se genade in losbandigheid laat ontaard en ons enigste vors en Here, Jesus Christus, ontken. Tot sover. Geliefdes, niks bring vir 'n predikant of pastoor of prediker of sendeling of enig iemand wat die woord verkondig meer vreugde as om te sien hoe mense op die evangelie reageer. Meer vreugde as om te sien hoe mense hulle geloof in Christus Jesus stel nie. Dit is hoekom Judas se eerste begeerte was om oor ons gemeenskaplike verlossing te skryf. Maar soos elke getroue prediker, weet Judas dat die vreugde van die verkondiging van Christus gepaard moet gaan met waarskuwings, gepaard moet gaan met vermanings om gelowiges te beskerm, sodat hulle nie afdwaal nie. Ja, jy en ek het daardie waarskuwings nodig, want dit is makliker om te dwaal as om getrou te bly. Dit is makliker om te dink dat ons gered is, as wat ons teen die sonde moet stry. Dit is makliker om te dink dat om gered te wees, beteken dat ons nie teen die sonde hoef te stry nie. Want weet jy, in ons lewens verskoon ons heel dikwels selfs onverskillige denke. 'N onverskuldige denkwyse van God sal ons in elk geval red, nie so nie.
Weet jy hoe min waarde heg soveel mense, dalk jy en ek ook aan ons geloof? Ons dink nie dat het die moeite werd is om te fokus op Jesus en net ons fokus op hom te hou nie. Ons dink nie dit is die moeite werd om te stry vir die geloof, om onsself heilig te hou nie, sodat ons die Here daardeur kan dien nie. Geliefde, om te stry vir geloof is harde werk. Maar om te stry vir geloof is die moeite werd. Want geloof is wat die Heilige Gees elke dag in elke geslag van die kerk gee, sodat sondaars, sodat mense wat swak is met God versoen kan word. En dit het deur al die eeue nog nie verander nie. Weet jy, geloof probeer nie om relevant te bly of politiek korrek te wees nie. Maar geloof klou aan Jesus vas, hoe ongemaklik en hoe ongewild as wat het mag wees. Wanneer ons in die versoeking kom, om in ons geloof toegewings te maak, deur die makkeliker en die meer wereldse pad van die lewe te kies, is dalk nodig dat ons die vraag vra, is dit werklik die moeite werd? Kom ons vra vanoggend die Here om ons te wys waar jy en ek die heerskappy van Jesus as vanselfsprekend aanvaar. Kom ons bekeer onsself van geestelike sorgeloosheid en kom ons bid dat God ons die ywer sal gee om vir die geloof in elke deel van ons lewens te veg. Kom ons sluit ons oë. Onse liefdevolle God, ons Hemel Vader, Here, ons kom vanoggend in ons en ons bely dat het so dikwels as vanselfsprekend is, dit wat Here Jesus U vir ons gedoen het. Heilige Gees, ons wil vanoggend kom vra om ons te wys waar ek die heerskappy van Jesus as vanselfsprekend aanvaar. Kom wys my waar ek sorgeloos geword het, geestelik sorgeloos geword het, en help my om my daarvan te bekeer en net my fokus op Here Jesus Christus as verlosser en saligmaker te plaas. Kom gee o Here aan my die ywer om vir die geloof te veg, vir my geloof in Christus in elke deel van my lewe. Dit bid ons in Jesus se naam alleen. Amen. Ons sing saam skrifbreming 3-1.
mag elkeen vandag geseënde dag hê. Ons werkelijk vandag loop met die wete dat ons verlos is en dat dit die pad is, dat ons nie sal toegee nie, maar dat ons aan hom sal vashou. Tot 6:00 môre oggend, tot ziens.